Baie welkom weer vanoggend by jou Sondagoggend stil word. Mag jy ervaar hoe jou hemelse Vader ook vanoggend vir jou op die skoot tel en jou liefdevol toevou in alles wat hy is. Ek het altyd vir my kinders gesê, 'n mens kan regtig eers begin verstaan wat liefde is die dag as jy jou eie liefde vashou. Die dag as jy pappa en mamma word van so klein bondeltjie liefde en jy koester hulle so in jou arms, dan begin jy verstaan wat die woordjie onvoorwaardelike liefde beteken. En een van die dinge wat dit so spesiaal maak is dat jy en jou vrou besef bietjie dat hierdie babietjie net mooi niks vir homself kan doen nie en totaal en al afhanklik is van julle versorging. Nou binne die konteks waaroor ons gaan gesels vanoggend, wil ek die ding net so 'n bietjie omkeer. Baba het pappa en mamma nodig vir alles wat hy wil hê en wat hy nodig het. Maar het pappa en mamma vir baba nodig? Kan baba vir pappa en mamma help? Kan hy enige waarde toevoeg tot hulle lewens? Kan hy enigiets doen vir hulle wat hulle lewe makliker gaan maak? Nee. Baba is nog te klein om te kan doen wat mamma en pappa wil hê hy moet doen. Al wat hy kan doen is om net aan die lewe te bly, soos wat hulle hom versorg met dit wat lewe gee. Nou kom ons vat hierdie voorbeeld van pappa en mamma en baba en ons pas dit toe op ons verhouding met God. God het jou en my nie nodig nie. Ons kan niks doen wat hy nie kan doen nie. Dinge wat ons vir hom kan doen, wat hy nie self kan doen nie. Net so min soos wat pappa en mamma afhanklik is en die baba nodig het, net so min het God vir jou en vir my nodig. Al wat God vra is dat ek en jy van hom afhanklik sal wees en onder leiding van sy gees sal word wat hy wil hê ons moet wees. Dit is dan wanneer ons begin om te verstaan dat God soveel meer in en deur my en jou wil doen as wat ons op ons eie kan doen. Dit is waarna Jesus verwys toe hy gesê het, julle sal dieselfde en groter dinge doen as wat ek gedoen het. So ons tema vanoggend is, God kan en wil soveel meer deur ons doen as wat ons uit onsself kan doen. Johannes 15 vers 5. Ek is die wingerdstok, julle die lote. Wie in my bly en ek in hom, dra baie vrugte, want sonder my kan julle niks doen nie. Seker die mooiste definisie wat ek nog ooit gehoor het van liefde is, love is to gently guide you back to yourself. Liefde, en veral God se liefde, is om vir jou en vir my terug te lei na wie ek is in Christus. Dit wil sê om te kan en te moet ontdek wat is my volle potensiaal in Christus onder leiding van die Gees, soos wat ek groei in die geloof en vrykom van ons logika, al hierdie dinge in die kop waarmee ons God beperk. Nou jy sal onthou, verlede week het ek jou vertel van my besoek aan die Tezai monnike gemeenskap en 'n klomp goed wat daar gebeur het wat my kop nou nogals in 'n sekere rigting laat dink het. En een van die dinge wat my kop radikaal geswaai het, wat my net laat besef het, waaroor gaan my mens wees, my hier wees, waaroor gaan alles, was hierdie ding van, God het my nie nodig nie. Nou sal jy seker wonder, wat bedoel ek daarmee? Vir baie jare was ek predikant in 'n paar gemeentes. En elke Sondag het jy gepreek. En weet jy, baie mense dink preek maak is sommer net so vinnig, jy weet, jy gaan sit gou en jy kry 'n vers in die Bybel en jy lees gou 'n bietjie en jy doen agtergrondstudie en dan gaan preek jy. Nee.
Min mense verstaan regtig wat se harde werk gespreek maak. Nou hoe dit gewoonlik werk, aan die hand van jou kwartaal of jou maandtema, kry jy teks wat die gees op jou hart druk, en dan begin jy navorsing doen oor daardie teks. Jy gaan lees op wat sê die kommentare oor die teks. Jy gaan lees op wat is die konteks van die teks. Jy gaan lees op oor die skrywer, jy gaan lees op oor 'n klomp dinge, en dan vat jy al daardie dinge wat jy nou ontdek het rondom hierdie teks. En dan sit jy dit op die tafel. En vanuit dit begin jy dan om 'n preek aan mekaar te sit. Jy begin 'n struktuur aan mekaar sit, en dan begin jy om invul met mooi voorbeelde en allerhande ander dinge. Jy kan PowerPoints gebruik en allerhande ander media dinge. En dan moet jy daardie preek instudeer. Want nou moet jy hom gaan preek, en hoe meer jy kan loskom van jou teks, hoe beter kan die oordrag van daardie preek en boodskap wees. En dis soos wat ek dit altyd gedoen het. Toe kom ek by Tesei. En ewe skielik, soos wat ek vir jou gesê het, voor was daar niks nie. Daar was nie voorsang nie. Dit was hierdie prewel biddende sang van ons kom saam almal in die teenwoordigheid van God, sodat God self deur sy gees met elkeen van ons individueel kan praat. Daar was nie 'n predikant wat voorgestaan het en die boodskap gebring het nie. En nadat jy dan gesing het, het jy stil geword. Hulle het 'n Bybelvers 3 keer gelees en dan het jy in stilte voor God gesit tussen 20 en 40 minute en gewag dat die Gees van God dit wat jy gehoor het in jou hart moet laat wortel skiet. Here, wat sê hierdie teks vanoggend vir my? Here, wat moet in my verander? Here, wat wil U hê moet ek doen? En soos wat ek vir jou gesê het, dit is in daardie stiltyd dat die Gees van God op bonatuurlike manier in mense beweeg het, soos wat ek dit nog nooit van tevore beleef het nie. In my lewe ook. Ewe skielik het ek stikkend en seer voor God gebreek, oorweldig deur my ekkigheid. Hierdie dinge wat ek in my hart saamdra, dinge wat vir my belangrik is, hoe dinge gedoen moet word. En ewe skielik het ek besef, God het my nie nodig nie. God het nie predikante en pastore nodig nie. Hy het nie kerke nodig nie. Hy het alles gemaak wat is. Hy het jou en my gemaak. Hy kan alles en hy wil alles. So net soos die mamma en die pappa nie die baba nodig het nie, het God jou en my nie nodig nie. Soos wat hy self in die woord vir ons sê, hy sal laat die klippe dit uitroep as ons dit nie doen nie. Jy sien, wanneer God persoonlik met ons begin werk, dan kan jy nie wegkruip nie. Dan kan jy nie weghardloop nie. Dan is dit jy en God. En hoe meer ek dan God se hartsintensie ontdek, dat al wat in sy hart vir my lewe is liefde, en dat hy my wil seën en geseën het met alles wat ek nodig het, sodat ek ook net kan ontdek hoekom is hy so lief vir my, dat ek en jy die kroon op sy skepping is. Weet jy, na daardie besoek het ek besef, my uitsluitlike doel as predikant is om mense in te begelei in die teenwoordigheid van God, sodat God deur sy gees kan doen wat ek nie kan doen nie. Weet jy, ek glo met my hele hart, vir te lank het ons dinge probeer doen wat ons geglo het God sê ons moet doen, maar wat net die Gees van God kan doen. Ons wil mense bekeer. Ons wil mense oortuig. Ons wil. En dan, wat is gewoonlik die maatstaf? Soos wat God met my gewerk het, moet hy met jou ook werk. Weet jy, ek het nou hierdie ding ontdek van die doop, nou moet jy ook. Ek het hierdie ding ontdek van tale, nou moet jy ook. So God se pad met my word nou die pad. Nee,
Daar is net een diep pad. En daai diep pad is wat Jesus sê. Ek is die weg, die waarheid en die lewe. Wat 1 Korintiërs 13 sê, ons kan alles hê. Al die dogma, al die teologie, al die gawes, alles. As ons nie die liefde het nie, het ons niks. Nou terug by die baba, nou word baba groter. En ewe skielik begin hy ontdek hierdie nuwe wêreld rondom hom. En met papa en mama se hulp begin hy ewe skielik loop. En hy sien hy kan beweeg. Hy kan vat, hy kan voel en alles. En tot op hierdie stadium met alles rondom hom gedra, almal en alles was daar vir hom, syne. En nou ewe skielik begin hy groter word en hierdie ding word nou kindasse deel. Alles is myne. Speelgoed, as ander maatjies kom, word by mekaar gemaak, myne. Weet jy wat vir my die hartseer? Is dat baie mense nooit verby daardie fase groei nie. Hulle glo nog steeds. Alles draai net om hulle self. Alles is hulle se en myne. Dis waarvan Paulus praat in 1 Korintiërs 3. Hy sê, weet julle, ek kan nie met julle praat soos geestelike volwasse mense nie. Mense wat onder leiding van die gees lewe nie. Ek moet met julle praat soos met babas. Julle is nog steeds op babakos. En dan noem hy, wat is die babakos? Hy sê, daar's getwis, jaloesie, alles onder julle. Klink dit vir jou nou babas? Is dit nie soos wat meeste mense in die kerk optree nie? Myne, hoeveel van myne sal ek vir God gee? Nee, hoeveel van God syne mag ek vir myself hou? In die afhanklikheidsfase was baba direk vir alles afhanklik van papa en mama. Maar naarmate hy groot word, begin hy al hoe meer vir homself doen. En dan is papa en mama se rol om hom te leer van die lewe. Wat is regtig belangrik? Hoekom is jy hier? Hoe moet jy lewe? Dit gaan nie meer oor ek nie, dit gaan nou oor ons. Jy is deel van 'n gesin waarbinne daar familiereëls geld, huisreëls. Jy leef in 'n groter gemeenskap waar mense moet saamleef en saamwerk binne sekere grense. En ons het al die jare geglo, dis papa en mama se werk. Die kerk gaan help, die skool gaan help, almal gaan help om vir kinda daarin te leer hoekom is hy en waaroor gaan die lewe en om sekere basiese lewensbeginsels baas te raak. Jy sien, en dit is die dilemma waarbinne ons onsself bevind vandag. Bitter min ouers weet hoe om vir hulle kinders hierdie dinge te leer. Ouers vat nie meer hulle kinders kerk toe nie. By die skool mag daar nie meer sekere dinge geleer word nie. Die gevolg is ons sit met 'n probleem. En Paulus gee vir ons die oplossing vir hierdie probleem. Hy sê vir ons, naarmate ons geestelik volwasse begin raak, begin ons om al hoe meer ons te laat lei deur die Gees van God. En dis presies wat Jesus gesê het. Hy sê, moenie bekommerd wees nie. Ek is by julle al die dae tot aan die volleinding van die wêreld. En ek gee my Gees om julle te leer en te lei in my waarheid. Die oomblik as ek en jy in die teenwoordigheid van God kom, voor sy spieël van liefde gaan staan, dan ontdek ons waaroor die lewe gaan. Dan ontdek ons dat hy ons so lief het dat hy ook net vir ons die beste wil. Alreeds gegee het sy seun en sy gees, maar dat hy ons wil teruglei na onsself toe. Om te ontdek, ons kan niks sonder hom nie. Hoe minder daar van ons is, hoe sterker en in groter krag begin die gees van God dan deur ons vloei na 'n wêreld wat soek na hom. En dan begin ons verstaan wat Paulus sê. Ek is tot alles in staat deur Jesus Christus wat my krag gee. Amen.
Hemelvader, ek besef vandag, U het my nie nodig nie. Dat al wat U begeer is, dat ek sal ontdek wie U werklik is, hoe groot U liefde is, hoe kosbaar ek vir U is, om myself te leer liefkry en vry te kom van alles waarmee ek U nog beperk, en om dan te begin om vir almal en alles rondom my dit te wees wat U wil hê ek moet wees, dit te doen wat U wil hê ek moet doen. Amen. Indien jy sou belangstel om elke dag 'n dagstukkie van Lewe Lig te ontvang op WhatsApp, kan jy net jou naam en jou nommer stuur na die volgende nommer: 082-82-164-33. Indien jy op Telegram wil inskakel, kan jy net 'n soek doen vir die Lewe Lig kanaal en dan kan jy dit daar ook ontvang. Jy is ook meer as welkom om ons YouTube kanaal te besoek. Doen net 'n soek onder Shaal Botha Lewe Lig. Sakke vol seën vir jou en 'n wonderlike week. Leef tevrede.